want dis ons land, dis ons taal, en sonder soek aan ons gaan stories waar we lewe in die duine hoog gebou uit sand, die helde see en die goue straat, die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golwe val, ons land, ons taal. Welkom opnuut by Republikeinse geselsprogram. Ons naam is Kletskompas. Vandag is die 27ste April 2022 en glo dit of nie, binnekort in my maand gaan Kletskompas reeds 3 jaar oud word en ons beplan om vir jou van ons spesiale onderhoude en insetsels te wys volgende week. So maak seker jy skakel elke dag in, maak die saak op watter platform nie. Ons is natuurlik op Facebook asook op DStv en GoTV. In vandag se onderhoud gesels Ageto Greg met Linden Burns. Nou, hy is 'n baie bekende ou in die lugvaartbedryf, natuurlik een van die bedrywe wat baie erg geraak is deur 'n COVID-19. Hulle neem ook as lugrederye binnekort weer internasionaal die bedryf onder die loep. So bly daarvoor ingeskakel. Maar kom ons wys weer vir jou ons kontakdetail. Natuurlik wil ons graag jou foto's, video's, ook jou kommentaar ontvang en jou wenke. So jy kan altyd vir ons WhatsApp by 0811 7010 of gebruik ons e-posadres lesers@republikein.com.na en hy NA staan natuurlik vir Namibië. Nou, in ons heel eerste segment elke dag loer ons na nuwe lesersfoto's. Hier is so 'n paar van hulle. Ons is nou terug met die nuus. In die nuusstoel vandag is Henriette Lamprecht. Henriette, dink jy COVID-19 onder meer en die ekonomie so sake lyk op die oomblik, het mense dalk geleer om minder met kos te mors, want vandag is die dag waarop ons moet dink daaraan. Ons kos is nie 'n ding waarmee ons kan mors. Ja, ek wou nou toe ek dit sien toe dit speel, Daniel, ek eintlik vir jou gevra, bly daar eintlik oorskietkos by jou huis oor? By my gebeur dit nooit nie, dit word alles geëet. Ja, ek dink mense is baie meer spaarsamig nou, ja, definitief. Ja. Ek weet in my huis is dit. Ek weet net, ek dink ek het 'n tiener en hy is nog so 'n bietjie lanktand vir oorskietkos, maar so leer ons almal dikwels eers later in ons lewe. Kom ons loer na vandag se voorblad van 'n Republikein en Henriette het die leiberig geskryf. Dit gaan oor medikasie wat vir baie lank nou by openbare apteke, klinieke ensovoorts nie beskikbaar was nie. En kom ons kyk eers na 'n stukkie Facebook kommentaar hieroor, want Henriette, dit was 'n baie langer boodskap geweest, maar ek het gevoel dit vat goed die gevoel saam. Dis Dolores Lolla van Wyk. Nou haar eerste woordjie is uitgevee om goeie redes. Kan dit nie beskikbaar bly nie, vra sy. Mense gaan sit jou siek by hospitale en klinieke net om aan die eind van die dag te hoor dat jou meds nie in stok is nie. Dae, weke, maande bly jy daar sonder. Jy kan ook die bevestiging kry oor wanneer dit beskikbaar sal wees nie. En hoekom dit my getref het is, jy weet,
Ek dink ons wat nie gereeld of kronies medikasie dalk gebruik en afhanklik van die staat is daarvoor nie. Jy weet, ons verstaan nie eintlik die probleem noodwendig heeltemal wat sy byvoorbeeld. Ja, veral kroniese medikasie Dani. Jy het ons mag nou nie goed bemark nie, maar ek wil nou 'n voorbeeld noem, soos byvoorbeeld 'n Disprin. Dis wat vir jou voorgeskryf is vir jou bloeddruk. Daar's 'n rede hoekom dit kronies is, jy moet dit heeltyd gebruik. Nou is daai Disprin nie beskikbaar nie. In die eerste plek moet mense wat nie geld het nie in hierdie huidige ekonomiese omstandighede hulle moet dit drink, so hulle moet dit nou privaat gaan aankoop. Aan die ander kant gee hulle vir jou dan nou maar, okay, daar's nou nie Disprin nie, maar kos vat nou maar Panado, maar alle pille werk nie alles dieselfde nie en dit is 'n baie groot probleem. Ek gaan nou sommer aangaan met die bespreking van die storie. Ek dink COVID-19 gaan nog vir baie jare die skuld kry vir alles. In die geval maak dit eintlik vir my sin, toe die pandemie nou die wêreld tref, toe raak mense siek. Met ander woorde, daar sekere produkte wat nou groter in aanvraag was. Dan raak dit 'n domino effek, want jou fabrieke kan nie voorbly nie, jou rou materiale raak duurder, jou brandstof en al daai goed. So met ander woorde, die aanvraag raak al hoe groter en wat is die aanbod, word al hoe minder, ja. So hulle beloof nou dit gaan binne weke, maar kom ons kyk nou maar. Ek dink is belangrik ook vir mense soos Dolores wie se kommentaar ons gewys het. Lig ons ook in kontak ons en sê weet dit die medisyne is nou nog hier of is nog hier nie. Natuurlik 'n paar weke is natuurlik nou 'n bietjie wyd. Mense weet nie is dit 1 of 2 of 3 nie, maar dit hang ook natuurlik af hoe ver buite windhoek dit is, maar dit is ten minste darm 'n ou liggie in die tonnel. Kom ons gaan terug na ons voorblad toe. Ons kyk net gou na ons tweede berig op die voorblad. Ek gaan net so bietjie uitzoom, want hy sny so bietjie af. Daar Brakwater se inwoners verwerp City of Windhoek resolusie. Ons het voorheen hier oor berig en reed, maar net om vir mense saam te vat. Daar was nou gisteraand, eergisterand, verskoning, vergadering met die munisipale verteenwoordigers en mense wat glad nie tevrede was nie. Daar was nie antwoorde oor briewe wat vir jare al geskryf word oor hoeveel mense moet betaal in terme van erfbelasting en dan goed wat verdienste. Vir my ironies was, die munisipale woordvoerder daar of wat die munisipaliteit verteenwoordig het gesê, weet sover hulle goed strek is daar geen verband tussen wat jy betaal of hierdie mense en die vlak van dienste wat jy ontvang nie. Ek gooi my hande in die lug van dit som die hele storie op en wat ook vir my daar opgeval het Dani dat hy gesê het daar's 'n brakwater raadskomitee gestig om nou hierdie probleme op te los, maar hulle praat nie met mekaar en hulle is tot vertroulikheid gesweer. So nou wat is dan die doel van dit? Ja, ek kan dink hierdie inwoners is redelik raad op. Ja, ek dink al wat 'n ou van hulle kan sê is jy weet hou maar die voet op die pedaal, hou die druk op die munisipaliteit. Een of ander tyd moet julle seker sukses behaal. Ou wil natuurlik nie hof toe gaan nie want dit kos nog geld ook. So dis waarskynlik 'n laaste uitweg. Ons gaan terug na ons elektroniese uitgawe toe. Ek gaan net so 'n bietjie met jou blaai vinnig na stories wat jy ook kan lees vandag op bladsy 3 wat nou daar verskyn het. Ja, ek so 'n bietjie berig Algeto Greg oor Afritin se planne, volgende 5 jaar se plan eintlik vir hulle myne op Oeis, groot kontant wat hulle verwag wat beskikbaar gaan kom omdat beleggings binne 'n jaar en 'n half afbetaal gaan word. Hulle kyk na oor die 2000 ton tinkonsentraat wat hulle per jaar wil uitvoer. So baie positiewe nuus daar van klein dorpie. Ek moet nou bieg, nee. Kyk, ek was al baie plekke in Namibië en reed, maar nog nie op Oeis gewees. Ek was al op Oeis, op pad Brandberg toe, ja. Wat maak Oeis vir jou spesiaal? Dit is by die Brandberg, want die Brandberg is vir my die mooiste deel van die land. En Oeis se inwoners, wat is ons bekende man wat daar is by die lodge? Ja, dis wonderlike plattelandse inwoners daar, ja. En daar gebeur eintlik baie dinge buite in die myn op Oeis. Jy moet gaan kuier. Nee, ek sal beslis, ek gaan hom op my lysie skryf.
As mens ouer raak, het jy dalk bietjie meer tyd om te reis. So Ja. oes gaan beslis op my lysie wees. Ook nog verskeie ander berigte natuurlik in die koerant, verskeie hofstories, ook politiek natuurlik Grootfontein waar die manne nog met mekaar roei oor die regbank kan jy ook lees. Nie net bekende prokureur Norman Chombe nie, maar ook die advokate Bali wat reageer het op 'n uitspraak deur die hy's 'n uitgesproke politikus. Uitgesprook, ja. Clinton Swartboy wat gesê het net advokate wat SWAPO ondersteun word regters en hulle bewys hom eintlik verkeerd met 'n klomp skietgoed. Ja, nee, hy Chombe het baie duidelik daarop gewys dat dit speel glad geen rol in daai besluite wat geneem word. So ek dink hy het 'n kans gevat. Dankie Henriette. Ons gaan net gou 'n pouse neem en dan is ek en sy terug want ons wil net vir jou 'n inleidingkie gee vir die nuwe segment elke Woensdag deesdae wat gaan oor die mediese blad in Market Watch. Ons is nou terug. En rede is die derde keer dat ons vandag nou soos elke Woensdag in die toekoms, tensy die blad dalk op 'n ander dag in die koerant is, iets gaan haal uit jou mediese fokusblad wat in Market Watch is. So, ons doen dit in Engels sodat almal dit kan lees. Hierdie maand se onderwerp is epilepsie. So jy gaan nou iets hoor van vandag se bladsy, maar om weier daaroor te praat. Jy kry baie goeie terugvoering. Baie oor die Dani. blad. En ontmoet via e-pos die wonderlikste mense en soos in hierdie geval het ek nou oor epilepsie en iemand het my genader wat self daarmee leef. So die terugvoer is baie positief en ek kom agter mense wil hulle wil nie net die basiese goed weet nie. Dis baie keer kry ek 'n gevoel Namibië is soos 'n eiland, maar as jy nou toegang het tot al hierdie mediese nou kom ek nie op die regte woord, die tydskrifte en goeders, ja, wat jy nou breër kan kyk en meer inligting kan gee, ja, so ek weet nie, ek geniet dit baie. Ja, ons is nog besig om kop te krap oor wat volgende maand se onderwerp gaan wees, April wat nou verby is. Ons gaan nou na hom kyk en ek wil net sê sommer Henriette aan ouens in die mediese bedryf, jy gaan sien Synergy, ons advertensieagentskap se naam verskyn daar. So as jy jou naam wil daar hê en jy is in die mediese bedryf, kontak ons gerus. Dankie Henriette. Hier is vandag se mediese inligting en wenke. Vir jare het sy geen idee gehad wat die vreemde sensasies veroorsaak het wat sy ervaar het nie. Van die afwesige kyk tot die snaakse gevoel in haar mond en maag. Melissa se reis met epilepsie het op die ouderdom van 8 maande in April 1994 na 'n motorongeluk begin. Meer as 28 jaar later bemagtig sy haar met inligting en die hou van 'n joernaal. Hierin teken sy onder meer aan op watter dae kry sy 'n aanval, wat het tydens die aanval gebeur, wat was die nagevolge en dan ook die spesifieke tyd wat sy haar medikasie geneem het. Sy teken ook aan wat sy geëet en gedrink het en of dit haar sleg laat voel het. Melissa stel voor epilepsieleiers vermy alkohol en kafeïen, sowel as angs en stresvolle situasies om so 'n moontlike aanval te voorkom.
Het jy geweet jy kan oorweeg om jou medikasie teen aanvalle te staak na 2 jaar sonder dat jy enige aanvalle gehad het? In jou wenk, sien 'n dokter as jou medikasiedosis en kombinasie nie werk nie. Wake up early in the morning and I'm waiting for the sun to rise. Stars fade away, our brand new day. Don't be lazy, don't be shy, hold my hand and kiss the night goodbye. Open your eyes, whoa, shine your light. Whoa, shine. Welcome, ladies and gentlemen. My name is Ogito Greg, here at Republican with Mr. Linden Burns of Plain Talking. Welcome. Thank you very much. Good to see you again. Excellent. Linden, there's an upcoming annual general meeting of IATA. Tell us about it, please. So it's the International Air Transport Association, which represents most of the world's airlines, about 95% of the world's airlines. And it's the first time we're actually having a in-person annual general meeting since we've had COVID. Yeah. This year it'll be held, it's been moved from China to Doha in Qatar. It's being held in early June. And the real issues that they're going to be grappling with are the successful ramping up of air transport now that so many countries have lowered the risk profile of COVID from pandemic to endemic. The issues are that we've lost so many skilled and knowledgeable and experienced people in the industry around the world that now as airlines and airports and all the allied components of the industry start ramping up and rebuilding, they've got to make sure that we don't trip over ourselves and have and create choke points and bottlenecks because of a shortage of capacity. Yes. And we've already seen the first signs of that in places like Manchester in the UK and Sydney in Australia, in some of the airports in the US. So in this part of the world, in Southern Africa, where our recovery is lagging the rest of the world by about 1 year, Okay. we've got a golden opportunity to be looking at what's happening around the world, putting in place those resources, making sure we get people re-cleared in terms of security clearance, give them refresher training. Those people who were moved out of who left the industry because airlines like Air Namibia were closed down, let's get them back into the industry because they bring a lot of institutional knowledge and expertise. Yes. So that when we do get back to full capacity to 2019 levels, we don't sit with choke points and with the lack of capacity to be able to move people Yes. in sufficient volumes. So that's a core issue. Yes. Another big issue, of course, is what's happening geopolitically and the impact that it's having economically, both in terms of airline input costs, and the biggest driver there is fuel. Now, the oil price, the price of crude oil, has obviously shot up. It's gone up by in the order of 150% in the last 12 months. Yes. And jet fuel trades at about a $20 to $30 premium on that. So at the moment, we're looking at about $150 to $160 a barrel for jet fuel. And that's a significant component of any airline's input costs. So the airlines are looking to, at the same time, compress and contain their costs. But there's not a lot of room in the market to adjust fares upwards. Yes. Because otherwise you're going to be losing customers. Yes. So they've got to find other ways, and we need to be able to work with governments to reduce the cost of doing air transport. We need airports and air navigation service providers to introduce greater efficiencies. We need governments to provide waivers or tax holidays or reduce their user charges that they apply on aviation. So it's got to be a holistic initiative
to help the sector. And so those are probably the two biggest issues that are going to be under discussion. How far are we from the 2018-2019 levels in terms of usage? So we're currently, just to put it into perspective, the first lockdowns in late March, early April 2020, and we suddenly saw in this part of the world, Southern Africa, air transport almost came to a dead stop. We lost 98% of our of traffic stopped operating. Wow. We're currently back to about 47% of 2019 levels, and it's happening at different speeds. So domestic travel was going to be the first to start recovering because travel within countries became permissible first. Yes. Then within the region, so within the SADC region, it started to pick up as well as countries started to agree to allow travel between themselves. Yes. But we don't expect long-haul travel to recover fully until late 2024, and the overall sector to have recovered any time before 2025 to 2019 levels. The upside is that looking beyond 2025, we are predicting, or IATA at least is predicting, a 32% growth in the subsequent 5 years. So between 2025 and 2030, they're looking at another 30% or 32% growth in that period. So the drivers for commercial air transport are still here. And if typically in a country like Namibia, big distances between economic centers, the need increasingly to move high value, low density goods between markets like cell phones and automotive components and fresh produce and gems and things like that. There are still a lot of people who need to travel for business as well as for leisure. And you've got at the same time rapid urbanization across the continent. We're expecting to add the equivalent of the current Chinese populace, 1.5 billion, to Africa's total populace by, I think it's by 2050. That places a huge imperative on governments to be able to not just house, feed, educate and provide healthcare for all of those people, but to find meaningful, sustainable work. And so trade, travel, tourism, all of those things all come together, and the free movement of people and goods around within Africa are going to be fundamental. So things like the Africa Continental Free Trade Area and the supporting single Africa air transport market, which requires governments to liberalize their regulatory framework when it comes to air transport access to markets in Africa. Those are going to be key. But as I said, the drivers are there. They're not going away. Excellent, excellent. Well, we wish you all the best with the annual general meeting. And just in general, we hope for a speedy recovery to the industry. Elke Woensdag kry jy ekstra nuus oor sake en die ekonomie. Dis natuurlik in Business 7. Nou vandag se uitgawe se voorblad lyk so. Die onderwerp is COVID-19 en Jomari Daddy berig dat verliese gesamentlik reeds op meer as 200 miljoen staan vir mediese fondse weens die pandemie. Nou die uitgawe is propvol detail hieroor, oor die oorsake en ook 'n klomp data oor die impak op besighede, spesifiek klein besighede en hoeveel besighede in verskillende streke van Namibië geraak is. Dankie dat jy saam gekuier het en onthou om ook saam te klets altyd natuurlik. Mooi loop, tot môre.